Ek gaan vanoggend met die genade van die Here vir julle 'n brief lees wat ons baie deesdae nie hoor nie. En met die genade van die Here voer ons vanoggend die skape. En ons sê vir die bokke, julle kan nog. Met die Here se genade gaan ek sy woord vir julle lees en met die Here se belofte dat sy woord is voldoende. Ons probeer soveel nuwe taktiek en maniere vind om mense te kry om te luister na die woord, dat die woord so 'n klein deel geword het van die hele bediening. Omsingel met die woord van mens, die kommentaar van mens, die filosofie, en wanneer ons mens se gevoelens in ag neem, bly daar maar min oor van die suiwer, voldoende, perfekte woord van God. En voordat ek hierdie hoofstukkie vir julle lees, wil ek 'n stelling maak oor misleiding. Die verskriklike ding, mense, van misleiding is, ons besef misleiding wanneer dit te laat is. Dis hoekom dit so seer maak wanneer ons mislei word deur iemand. Dis eers na die tyd. Jesus het vir ons 2 voorbeelde gegee van die misleiding van mens terwyl hy leef en die misleiding van mens nadat hy of sy sterf. Almal weet dat Jesus vir ons gesê het dat daar baie voor hom gaan staan en die Here vir hulle gesê het, jy is mislei. Dis die mense wat voor die Here staan en sê, Here, Here, hoe kan jy my hel toestuur? En besef hulle was mislei. Want as niemand anders dit gaan sê nie, gaan ek dit sê vanoggend. As jy nie hemel toe gaan nie, my vriend, gaan jy hel toe. Daai is die besef van misleiding, en dis te laat. Want soos die Bybel sê, wie kan u loof in die dood? Daar is nie genade en bekering in die dood nie. Die volgende ene het Jesus ons vertel, waar hy vir 'n lewende persoon in die liefde en genade sê, jy is mislei. Hier is die waarheid, en die persoon was lewendig. Maar die misleiding is so groot, sê die woord van die Here, dat sekere mense al kom iemand uit die dood uit, en sê, luister my vriend, die Bybel is die woord van God. Dis waar. Sal hulle nie glo nie. Die evangelie, mense, is 'n bevel. Ek praat nou al klaar te veel. Maar Jesus het ons 'n voorbeeld gegee van die wat reeds dood is, van hulle misleiding, en die wat nog leef. En een voorbeeld daarvan is die ryk jong man. Hy het voor Jesus kom staan.
En hy sê dat hy God gedien het in soveel maniere van sy jeug op. En wat het Jesus gedoen? Wat was die liefde van die Here? Deur vir hom te sê, mooi man, jy's beter as baie van die meeste van die Christene. Is dit wat Jesus vir hom gesê het? Jesus het vir hom gesê, jy is mislei, jou seun. Jy kort, en dit wat jy kort, en Jesus sê vir hom, jy is mislei. Jy kort een ding. En net daar kon daai ryk jong man die waarheid van die Here gevat het en gesê het, Vader, dankie. Dankie Here dat U vir my die waarheid gee. Nou sien ek die ewigheid. Nou gaan ek alles laat gaan en U volg. Maar hy het nie. Jesus het nie agter hom aangehardloop nie. Verstaan dat hy die God is van die lewendes. Die brief van Judas. Van Judas, 'n dienaar van Jesus Christus en 'n broer van Jakobus. Aan die vir wie God die Vader geroep het, wat hy lief het, deur Jesus Christus bewaar, mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Geliefdes, ek was vas van plan om aan julle te skrywe oor die verlossing waaraan ons almal deel het. Maar nou voel ek my verplig om julle met my brief aan te spoor, om te stry vir die geloof wat eenmaal oorgelewer is aan die wat God vir homself afgesonder het. Die rede hiervoor is dat sekere mense ongemerk julle geleedere binne gedring het. Goddelose mense, wie se veroordeling lank reeds vasstaan. Hulle misbruik die genade van ons God. Hulle gebruik dit as 'n dekmantel om losbandig te lewe, en hulle verwerp ons enigste meester en Here, Jesus Christus. En al weet julle al hierdie dinge, wil ek julle daaraan herinner. Hoewel die Here eenmaal sy volk uit Egipte verlos het, hy tog daarna die wat nie geglo het nie, laat omkom het. Dink ook aan wat gebeur het met die engele, wat hulle nie binne hulle eie magsgebied gehou het nie, maar hulle aangewese woonplek verlaat het. God het hulle met onbreekbare kettinge gebind en hou hulle in die duister donker dieptes van die oordeel van die groot dag. En dink ook aan die mense van Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle. Net soos daardie engele het hulle onsedelike dade gepleeg en omgang gesoek met vreemde wesens. As waarskuwing vir almal word hulle nou gestraf met die vuur wat ewig brand. En nou is dit met hierdie mense net so. En nou is dit met hierdie mense net so. Vanweë die droomgesigte wat hulle sien.
Bevlek hulle eie liggaam, verwerp hulle die gesag van die Here en beledig hulle die hemelwesens. Nie eens die aartsengel Michael het so iets gedoen nie. Toe hy met die duiwel gestry het oor die liggaam van Moses, het hy hom dit nie veroorloof om die duiwel te beledig en te veroordeel nie, maar hy het vir hom gesê, die Here sal jou straf. Maar hierdie mense praat lasterlik oor dinge waarvan hulle geen kennis het nie. Hulle is soos verstandlose diere. Al waarvan hulle kennis het, is hulle natuurlike drange. En juis is dit hulle ondergang. Verskriklik sal hulle lot wees, want hulle het dieselfde pad as Kain geloop. Vir geld het hulle dieselfde bedrog as Balaam gepleeg. Soos Korag het hulle in opstand gekom en dit was hulle ondergang. Niks niets nie, sê die Here. Hulle besoedel julle geliefdes maaltye met hulle skaamtelose uitspattigheid en sorg net vir hulle self. Hulle is wolke wat geen reën bring nie en deur die wind verbygewaai word. Hulle is bome wat selfs in die seisoen nog geen vrugte dra nie, wat ontwortel en morsdood is. Hulle is woeste golwe van die see. Hulle laat hulle skande voor God so skuim opspat. Hulle is sterre wat uit hulle baan geslinger is. God hou vir hulle plek gereed in die duister dieptes, waar hulle ewig sal bly. Dit is hierdie mense dat Henog, wat van die 7de geslag na Adam was, geprofeteer het. Hy het gesê, kyk, die Here kom met sy 1000 heilige engele, en hy sal oor almal oordeel. Hy sal die goddelose, al die sondaars straf, oor hulle goddelose dinge, wat hulle in hulle goddeloosheid gedoen het, en oor al die lasterlike dinge, wat hulle teen hom gesê het. Hierdie mense kla gedurig, en is altyd ontevrede met hulle lot. Hulle leef net volgens hulle eie begeertes. Praat groot en sê mooi dinge van mense, omdat hulle uit hulle self voordeel te trek. Die Here sê, wat baak het julle, om net jouself te omsingel met mense wat soos jy is, dat jy jou liefde net gee vir die wat liefbaar is. Praat groot en sê vleiende dinge van mense, om daaruit vir hulle self voordeel te trek. Maar julle, geliefdes, moet die dinge onthou wat die apostels van ons Here Jesus voorheen reeds vir julle geleer het. Hulle het vir julle gesê, daar sal in die laaste dae mense wees wie se lewe deur hulle eie goddelose begeertes beheers word, en hulle sal met julle die spot dryf. Hierdie mense bring verdeeldheid. Hulle word deur hulle eie natuurlike drange beheers en nie deur die Gees van God nie.
Julle geliefdes moet egter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bly in die liefde van God. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan julle sal gee. Oor die wat in twyfel verkeer, moet julle ontferm. Ander moet julle red. Ander mense moet julle red deur hulle uit die vuur te ruk. Oor ander mense. Oor ander moet julle met versigtigheid ontferm. En verafskiet selfs die klere wat deur hulle sondige liste besmet is. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die enigste God, ons Vader, ons Verlosser, deur Jesus Christus, ons Here. Aan hom behoort die heerlikheid en die magtigheid en die krag en die mag van die ewigheid, ook nou en tot in aller ewigheid. Amen. Here